As jy oorweldig voel oor jou finansies, kom luister vinnig. Baie Suid-Afrikaners gaan deur finansiële krisisse en dis regtig onnodig, want ons as Suid-Afrikaners kan ook vandag in dollars verdien. Ek is Melzane en ek het 'n tydjie gelede werk gehad. Dit was nie 'n permanente werk gewees nie en die geld wat ek verdien het, was maar nie baie gewees nie. En dit was baie frustrerend, want ek kon nie met die geld uitkom nie. Dit was te min. Dit kon nie alles dek wat dit moet nie. En daai frustrasies wat jy het omdat die geld net te min is en dat jy nie tot die volgende maand kan uitkom nie en dat jy by mense moet vra om jou net te help tot die einde van die maand toe of tot jy weer jou volgende geld kry. Dit is regtig so frustrerend. En weet jy wat, as jy nie mooi jou geld spandeer nie, is dit binne in 'n dag se tyd op. Want ek meen, alles in Suid-Afrika styg die heeltyd. Maar ek het toe gesien dat ek 'n aanlyn besigheid kan hê met 'n stelsel wat 24/7 vir my kan werk en waar ek in dollars kan verdien. Weet jy wat is so lekker daarvan? Ek kan enige plek werk. Ek kan en ek verdien in dollars. Wat as jy 'n permanente werk het of kontrakwerk het en jy staan ook op soek na ekstra inkomste en jou salaris is net nie genoeg nie en dit moet maar net die basiese doen en jy moet ook maar by mense geld vra om uit te hou tot jy weer jou volgende salaris ontvang en jy is onseker met jou kontrakwerk, want jy weet dit maak klaar en dan sit jy weer sonder werk en sonder geld. Maar met hierdie aanlyn besigheid kan jy altyd geld hê. Dink net, jy werk van jou selfoon af. Al wat jy nodig het, is net jou selfoonrekenaar en 'n wifi en ons gebruik meestal ons selfone. So jy kan dit gebruik. Jy werk 15 tot 20 tot 30 minute rondom jou werk wat jy tans doen. Dit is nie eers baie nie en jy verdien in dollar. Sit vir my, wys my in die comments, as ek jou kan wys hoe jy van jou selfoon af dollars kan verdien.